Welkom by die mosaïekoordenkings waar ons verder gaan gesels oor die effek wat ons verbintenis tot 'n lewe saam met God op die res van die wêreld kan hê. Lees saam met my uit die boek Johannes oor die ontmoeting van 'n paar mense wat met met Jesus in aanraking gekom het. Die volgende dag het Johannes weer daar gestaan met twee van sy volgelinge by hom. Toe Jesus verbyloop, het Johannes stipt na hom gekyk en gesê: Daar is die lam van God. Die twee het hom dit hoor sê en hulle het Jesus gevolg. Toe Jesus omkyk en sien dat hulle hom volg, vra hy vir hulle: "Wat soek julle?" En hulle het hom geantwoord: "Rabbi," wat beteken leermeester, "waar gaan u huis?" Hy sê toe vir hulle: "Kom saam, dan sal julle sien." Hulle het toe gegaan en gesien waar hy huisgaan. Dit was omtrent 4:00 die middag en hulle het die res van die dag by hom gebly. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat dit van Johannes gehoor en Jesus gevolg het. Daarna het hy eers sy broer Simon gaan soek en vir hom gesê: "Ons het die Messias gekry." Messias beteken Christus. Hy het hom na Jesus toegebring. Jesus het stipt na hom gekyk en gesê: "Jy is Simon, seun van Johannes. Jy sal Sefas genoem word." Sefas beteken dieselfde as Petrus. Die volgende dag het Jesus besluit om na Galilea toe te gaan. Hy kry toe vir Filippus en sê vir hom: "Volg my." Filippus was afkomstig van Betsaida, van dieselfde dorp as Andreas en Petrus. Filipus kry toe vir Nataniël en sê vir hom: Ons het hom gekry van wie Moses in die wet geskrywe het en van wie die profete ook geskrywe het. Dit is Jesus van Nasaret, die seun van Josef. Sosiale wesens leef ons nie gemaklik in isolasie nie. Kyk nou maar net wat hierdie effek van die pandemie op die geestesgesondheid van soveel mense so ver gemaak het. Mense raak alleen en uiteindelik eensaam wanneer ons nie kontak met ander mense het nie. Dan verloor ons vinnig objektiwiteit oor die realiteit en raak sosiaal baie gou kwesbaar. Ons beleef dan ook soms dat daar nie iemand is wat soos ek dink of soos ek voel nie. Dis binne verhouding waar ons leer en waar ons liefde en koestering beleef en word ons uiteindelik groei as mens. Ons neem mekaar waar en ons kry by mekaar seer en ons word soms geïnspireer deur die lewens van ander mense. Ons luister na hulle stories, na hulle swaarkry en hulle vreugdes en hoopelik soms tyds na stuk wysheid. Dis vanuit hierdie wysheid dat die mens en uiteindelik ook die wêreld as geheel kan groei. En nou kies ons dan die rabbi, die leermeester, wat die wysheid van God met ons deel in sy woord. Wat gebeur dan met die wêreld om my wanneer ek myself verbind tot 'n pad waarna Christus as die Messias my dan nooi? Omdat daar reeds verbintenis met mense in my lewe is, word die keuses wat ek maak nou gevoel en gesien deur ander. Indien my verbintenis nou my gedrag sanksioneer, met ander woorde ek hou op om sekere gedrag te openbaar, dan beïnvloede die wêreld om my. Mense sien en ervaar my verandering van gedrag. Hierdie kan positief of negatief beleef word. Indien die ervaring positief is, kan mense baie verlig voel oor gedrag wat gestaak word, omdat hulle lewensmakliker kan wees dan binne die geloofsstelsel wat Christus as Messias voorhou, is die riglyne vir optrede daar om die lewens van sy volgelinge veilig en gesond te hou. Wanneer iemand dan uiteindelik hulle self tot hierdie grense verbind, kan die wêreld veiliger en meer voorspelbaar funksioneer. Dis veral binne betekenisvolle verhoudings waar 'n verandering van gedrag soveel impak kan hê. 'n Besluit wat ek neem, verander nou die wêreld van iemand anders. Huwelike en gesinne se kwaliteit van lewe verander wanneer die lede van die groep die pad saam met Christus stap. Dan verander die sienings van beperkings na die siening dat die wete van gesonde grense bestaan. Dis binne gesonde grense waar die groep wat die verbintenis deel met mekaar verantwoordbaar gehou kan word vir die kwaliteit van hulle lewens. Verbindingis tot die verhouding met Christus begin by die individu, maar word sterk onderhou deur die verhoudings met ander mense. Dit wanneer die groep mekaar kan sien lief dat die versterking van die waardes kan plaasvind. Ons nie ware hoe dit lyk wanneer iemand werklik die verbintenis uitleef. Om saam met 'n groep drawers elke oggendhou voordrag die staad, strate in te vaar, hou jy dan ook meer doelgerig en verbind tot jou doelwitte. Jy sien hoe hulle dit elke oggend doen, maar jy beleef ook jou eie verbintenis deur daar te wees en deel te neem. Dit is veel makliker om jou doelwitte uit te leef binne 'n groep wat dieselfde verbintenis het as jy. Sou ons kan sien dat die verbintenis tot die volg van Christus se uitnodiging om toe te kom sien waar hy woon my lewe kan verander. Ek sal in tyd groei as mens en anders leef terwyl ek die wêreld om my dan ook beïnvloed deur bloot te leef soos ek nou voel ek moet. Ek hoef en moet natuurlik nie ander veroordeel wat anders leef nie. Beïnvloeding is nie manipulerend nie. Ek hoef mense nie openlik of verskuild te dwing om anders op te tree nie. Ons hou Christusse uitnodig hou, nie sy opdrag nie. Kom saam, dan sal jy sien. Kom ons bid saam. Ons liewe Heer, dankie vir die uitnodiging om U te volg. Dankie vir die wete dat U ons sal wys waar U woon wanneer ons kies om die rigting van ons lewens op U te rig. In dankie dat daar vrede is waar U leef. In ons wêreld is daar min vrede en min aanvaarding. By U is beide. Help ons as U volgeling om meer daarvan te leef soos U. Help ons om elke dag te kies om die pad na U toe te betree en dan daarop te bly. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen.